Baie welkom by Sabbatskoolles. Ons is by les 4, die Bybel, die gesaghebbende bron van ons teologie. Ons geheerteks hierdie week vind ons in Jesaja, hoofdstuk 8 en vers 20. Dit lees soos volg. Tot die wet en tot die getuienis. As hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle een volk wat geen dageraad het nie. Ek lees het weer, Jesaja 8 vers 20. Tot die wet en tot die getuienis, as hulle nie spreek volgens hierdie woord nie, is hulle een volk wat geen dageraad het nie. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir die voorrecht ons het om saam met die lesies te bespreek en te studeer. Dankie ons Vader vir die tegnologie wat het vir ons moontlik maak om het met mekaar te kan deel. Ons bid die Heer, asblief, dat u deur ons sal spreek, dat u in ons sal spreek, dat u ons sal vul met u gees. Ons bid het asblief, in Jesus se naam. Amen. Daar is geen Christenkerk wat nie die skrif gebruik om sy geloofsbelydenis te ondersteun nie. Toch is die rol en gesag van die theologie van die skrif nie dieselfde in alle kerke nie. Die feit is, dat die rol wat die skrif in 'n groot mate van kerk tot kerk speel, kan verskil. Hierdie is 'n belangrike maar ingewikkelde onderwerp, wat ons gaan ondersoek deur 5 verskillende invloedryke bronne wat op ons interpretasie van die skrif inwerk te bestudeer. Tradisie, wederervaring, kultuur, rationalisme en natuurlik die Bybel self. Hierdie bronne speel 'n belangrike rol in elke teologie en in elke kerk. Ons is allemaal deel van verskeie tradities en kulture wat op ons inwerk. Ons het allemaal wederervaringe wat ons denke vorm en ons begrippe beïnvloed. Ons het elkeen 'n verstand wat kan dink en dinge kan evalueer. Ons allemaal lees die Bybel en gebruik dit om God en sy wil te probeer verstaan. Watter een van hierdie bronne, of kombinasies daarvan, kan finaal bepaal hoe ons die Bybel interpreteer, en hoe word dit met betrekking tot mekaar gebruik? Die prioriteit wat na enige bron of bronne gegee word, lei tot baie verskillende aksenteringe en resultate, en sal uiteindelik die rigting van ons teologiese sienings bepaal. As ons dan nou kyk na Sondag, en die opskrif is tradisie, so Sondag kyk na tradisie, en hulle begin deur om die volgende te sê, tradisie op sigself is nie sleg nie. Tradisie is 'n baie goeie ding, dit herinner ons en laat ons weet wat ons wortels is, dit help ons met riglyne, met waardes, en tradisie is baie diep gewortel in enige kultuur, en daarom is het geen wonder nie dat tradisie baie belangrik ook is, en baie diep gewortel is in ons godsdienst. Maar, dit kan ook 'n probleem word. Daar word bijvoorbeeld vir ons gevra in die lesie om te kyk na Markus hoofstuk 7. Nou, Markus hoofstuk 7 gaan oor daai gedeelte wat die fariseers na Jesus toe kom en sê, hoor hierso, u disippels eet sonder om hulle hande te was. Nou, ons het baie te doen met hande was deesdae, met hierdie corona COVID-19 epidemie wat hier wêreldvol is. En nou word gesê, ons moet gereeld ons hande was. Wel, dit is nie eindelijk nuus vir ons nie, ons doen dit maar so van dat ons kind is, ons is dit geleer. So die vraag is, wat gaan hier aan? Het Jesus sy disippels kan sien, het hulle verdedig,
omdat hulle met vuil hande eet, hande vol kieme? Nee. Hulle het 'n traditie gevolg wat hulle, wat nie in die Bybel was nie, wat nie in die Bybel voorgeskryf is nie, dat hulle hulle hande ceremonieel moet was. Anders as hulle dit nie gedoen het nie, was hulle ceremonieel onrein. Nou wat gebeur het is, daar is 'n sekere systeem wat hulle moet volg, hulle in 'n beker met die regterhand vat en het onder die water insit en dan weer vat na die linkerhand toe. En dan moet daar van die pols af twee keer gegooi word van die water naar die vingers toe. En dan moet die ander hand weer die beker vat. En diezelfde moet die ander hand twee keer die water oorgespoel word. Dan moet die beker met al twee handen gevat word en neergesit word. En dan moet die handen droog gemaakt word. En dan kan je die brood eet en al 10 vingers moet aan die brood raak. En dan sê je gebed op en dan mag je nou die brood eet. As kies jy met die broodjie bietjie opleg met al 10 vingers. En dan moet je die broodje eet. Anders is die ceremonieel onrein. Je kan nie in die tempel gaan nie, je kan nie tot God bid nie. Nou hier is alles reels wat hulle self opgemaak het. Dit was tradities geweest wat inbraak gemaakt het op die aanbidding van God. Kijk wat sê Jesus hierso vir hulle. Baie interessant, in hierdie gedeelte ons weet word gebruik om te probeer wys dat die traditie van vandag waar die mense onrein vleis eet, dat dit Bybels is, ons kom in die Bybel uit. Maar kijk wat sê Jesus hierso. In vers 7 van Markus 7. Maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. So, hierdie gebooie wat Jesus teen hulle praat, is gebooie van mense, nie gebooie van God nie. Hy sê, want terwyl julle die gebod van God nalaat, hou julle aan die oorleweringe van mense vas. Soos die wassery van kanne, bekers en alle ander dergelike dinge van dieselfde aard. En dan sê, julle maak die wet van God onkrachtig, terwyl julle die wette van mense verhoog. En dan praat Jesus hierso van waar Moses sê, eer jou vader en jou moeder. En hy wat vader en moeder vloek, moet sekerlik sterwe. Maar julle sê as 'n mens aan 'n vader of moeder sê, enige voordeel wat u van my mag geniet, is borkan of korban, excuse, dis 'n offergawe. Dan laat julle hom nie meer toe om iets vir sy vader of moeder te doen nie. Dis dan 'n oneer aan hulle ouers wat hulle dan mag toepas. En dis teen die wet van God. En snaaks genoeg, dit is 'n ding wat ons sien vandag, ook 'n tradisie wat in die wêreld ingekom het. Ons gaan Vrydag na een van daai vrae kyk. Maar hulle vra ook, ons moet kyk dan na 1 Korintiërs 11 en vers 2. En hier kom die woord oorlewering of oorgelewer voor. En oorlewering, oorgelewer is basis traditie. Paulus skryf hierso, hy sê, en ek prys julle broeders, dat julle in alles aan my dink en aan die leringe vashou, soos ek dit aan julle oorgelewer het. So oorlewering kan 'n goeie ding wees. Ons sien dieselfde gedagte hierso in 2 Tessalonisense 3 en vers 6. Ons beveel julle broeders, in die naam van onze Here Jesus Christus, dat julle jul onttrek aan elke broeder wat onordelik wandel en nie volgens die oorlewering wat hy van ons ontvang het nie. So, wat sondagse gedeelte basis sê is, traditie is goed, solank het nie inbraak maak op die woord van God nie. Solank ons nie die tradities van die mens oplig en die wet van God breek nie. Soos het ons natuurlijk vind met die vierde gebod, waar het sê, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. En dan kom die mense van sy traditie en sê, nee, maar die eerste dag. Maar ons gaan later een bietjie meer daarna kyk in die lesie. Die vraag hieronder by sondag is soos volg: watter dinge doen ons as 'n kerk wat as traditie geëtiketeer kan word? Ek het nie geweet, daar is 'n woord nie. Geëtiketeer. Waarom is dit altyd belangrik om dit van 'n Bybelse lering te onderskei? Bring jou antwoord Sabbat na die klas vir bespreking. Die Bybel moet hoogtyd vier. En tradisie moet ondergeskik wees aan die woord van God. En ons moet ons tradisies meet teen die Bybel. Ons het nou klaar vastgestel in hierdie kwartaal sover, dat hierdie is die woord van God. Hierdie is ons maatstaf, hierdie is ons blauwdruk. En tradities, soos enig iets anderster,
moet gemeet word aan die woord van God. Kom ons luister na maandagse gedeelte wat Rian vir ons gaan aanbied. Dankie Rian. Maandag 20 April, wedervaring. Wat is die woord wedervaring? Wedervaring is die dinge wat ons meemaak, die dinge wat ons beleef in ons levens, hoe ons dinge ervaar en daarin deel. Hulle sê vir ons, ons moet lees uit Romeine 2 vers 4 en Titus 3 vers 4 tot 5 en dan moet ons die volgende vraag daai beantwoord, hoe ondervind ons die goedertierheid, verdraagsaamheid, langmoedigheid, barmhartigheid en liefde van God? Hoekom is dit belangrik dat ons geloofsoortuiging sê nie net abstracte intellectuele kennis behels nie, maar iets wat ons werkelijk wedervaar. Terselfde tyd, op watter manier kan ons wedervaring met die Bybel bots en ons in ons geloofsoortuigings mislei? Nou ek wil net, ons moet daar gaan lees Titus 3 vers 4 tot 5. Hulle sê hierso, maar toe die goedertierenheid van God ons verlosser en sy liefde tot die mens verskyn het, nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van wedergeboorte en die vernuwing deur die Heilige Gees. Nou ja, elkeen van ons het ons eie verlossingsboodskap, ons elke, hoe kan ons sê, getuienis van hoe ons tot die waarheid gekom het of hoe ons tot bekering gekom het. Elkeen van ons het ons eie wedervaring gehad, maar die groot ding daar is, die middelpunt van dit alles is maak nie saak hoe jy daar gekom het nie. Dit is nie deur iets wat jy gedoen het nie, dit is deur die werk van God, hoe God in jou kom werk het, hoe God jou gelei het om daai keuse te maak, en so dat ons die dinge gaan doen, kan doen en verander. En gewoonlik as jy daai wedervaring gehad en dan sê jy agterkom die wedervarings wat jy in die verlede gehad het, dinge wat jy van gehou het en geniet het, het jy miskielik 'n bietjie hulle glinster en hulle glans verloor. En as dit nie so is nie, dan weet die mens nie of daai wedergeboorte 'n werklikheid was nie. Wedervaring is deel van ons menslike bestaan, soos ek al reeds gesê het, en dit werk op 'n kragtige wyse op ons gevoelens en gedagtes in. As jy as 'n kind, toe jy klein is, amper deur 'n hond verskeer is, sal jy nie baie gemaklik voel rondom ander by mense waar honde is nie. As jy dalk in 'n swembad geval het en amper verdrink het, of klein tyd dalk by die see amper verdrink het, sal jy nie sommer gaan vakansie oor die see nie, want jou wedervaring wat jy daar gehad het, is 'n negatiewe gevoel wat jy gehad het, en dit sal veroorsaak dat jy bied vrees dan daai ding gaan doen, en as jy iets vrees, is dit toch nie lekker om dit te doen nie, en jy sal iets anders te kies om te doen. So werk het ook met ons godsdienstlewe, maar moet ons baie versigtig wees, want die Bybel sê vir ons dat as jy jou hart vir die Here gee, as jy die Here regtig wil volg in volheid en vir hom wil werk, gaan jy baie teenkanting vind. Nou dis nie 'n aangename wedervaring om heeltyd teenkant te vind nie, maar aan die ander kant, wanneer jy wel vir God werk en vir hom staan en vir die waarheid staan, dan vul hy jou met soveel liefde, soveel kalmte en vrede wat jy ervaar en wedervaar, dat daai vervolging, daai verdrukking maak eintlik nie vir jou saak nie. En so dit is, wedervaring is 'n moeilike ding om te verduidelik. Elkeen het maar sy eie ervarings wat hy het. Ons moet net baie versigtig wees. Ons sê, dis een van die eerste dinge wat ek geleer het, is van dat ek die Here werklik aangeneem het, is geloof is nie gevoel nie. Want jy gaan baie keer baie plat op die aarde voel, en dit beteken jou geloof is swak nie, dit beteken ook nie, is ver van God af nie. So gevoelens kan misleidend wees, en so die wedervarings wat ons het, kan ook misleidings wees, dit kan ons ver van die Here afvat, of laat voel, terwyl ons nie ver van hom af is nie. Hulle sê volgens die Bybel moet elke wedervaring in sy eie sfeer gesien word. Dit moet deur die skrif ingelig, gevorm en geïnterpreteer word. Soms sal ons iets wedervaar wat nie met God se woord en sy wil ooreenstem nie. In so 'n geval moet ons leer om die woord van God meer as ons wedervaring en begeerte te vertrou. Ons moet op ons hoede wees om seker te maak dat selfs ons wedervaringe altyd met die woord van God ooreenstem en nie die duidelike leer van die Bybel weerspreek nie.
Ons kan net denken aan een persoon so vinnig in die Bijbel, wat alles gehad het, wat haar hart begeer het, wat alles kon eet, wat die Here vir hulle gegee het om te eet. Maar sy het wel een ander wedervaring gehad het, wat nie ooreengestem het met Godse wil vir hulle lewe nie. En sy het van die boom van goed en kwaad gaan eet. En ons weet wat het dit tot gevolg vaar. So die wedervaring wat sy wil gevoel het, wat sy wil ervaar het, het geleid tot een groot verlies. So ons moet altyd ons wedervarings, dit wat ons graag wil doen, moet ons vergelyk met Gods woord, voordat ons besluit om so wedervaring deur te gaan of goed is te doen. Dan vraag hulle net daaronder, waarom is dit dieselfde tyd uiters belangrik dat ons altyd ons wedervaring met die woord van God moet toets? En ek dink die boonste ding het al reeds ons die antwoord gegee, want ons wedervarings, wat dinge wat ons graag wil doen, en dan deel hy, kan ons ver van God afvat, en dit is nie altyd volgens sy wil nie. Dankie, Rian. Ja, dit is een baie goeie vraag, die leraar, Craig Baxter, baie welkom, en sal leraar vir ons asseblief dinsdag en woensdag toe. Dankie. Geseende Sabbat aan allemaal, net my screen share is aan sit. Daar sy. Vandag doen ek dinsdag en woensdag. En dinsdag is verskriklik interessant oor kultuur. En dit sê so bo, daar is net 'n paar stellings wat ek wil bykie eindelik byvoeg, as ek mag. En dit sê so, ek lees hier so van boof. Ons allemaal behoort aan een vorm deel van een sekere kultuur en van een, of van een sekere kultuur. Ons word ook allemaal deur kultuur beïnvloede gevorm. Definitief. Dan sê dit, niemand van ons spring dit vry nie. Nou, ek verstaan dit in die context van hierdie vorige sin, maar as ons net een bykie hier afkyk, en dit sê, hier sal dit sê, kultuur, net soos enige ander facet van Godse skepping, word deur sonde beïnvloed. Absoluut. Ok? So ek wil net hier so byvoeg by hierdie sin, hier so, niemand van ons het spring dit vry nie. As jy klein is, dan kan jy dit dalk nie vryspring nie, maar wanneer jy verstand het, en jy weet wat aangaan, dan moet jy 'n besluit maak, want in kultuur is daar sonde, so kultuur is nie vry van sonde nie. En dan sê dit 'n bietjie verder af hier so, alhoewel die woord van God, die agtergrond van 'n spesifieke kultuur geskryf is, absoluut, ok? Dit is in die kultuur van die Israeliete geskryf, nie in ons kultuur nie. Dan sê dit, word dit nie tot daardie kultuur beperk nie. Ons moet net hierso, ek wil net hierso effens byvoeg, solank ons die beginsel van daai kultuur verstaan, dan kan ons dit oordra tot die volgende kultuur. Maar ons moet verstaan dat dit in daardie kultuur geskryf is, en nie in ons kultuur. Kom ons dink 'n bietjie aan 1 Korintiërs 11, wat van hoofbedekking praat. Jy kan 'n bietjie daaroor gaan lees. Hulle het twee seepoorte in Korinth gehad, nou almal het in kerk toe gegaan in daai dae. Selfs die prostituie wat die hawes gewerk het, het ook kerk toe gegaan. En hulle het hulle hare glo kort gesny om hulle hoe sê ek, hulle trade te beoefen. Okay? Nou, dit het ander mansmense gepla as hulle kerk toe kom, want dan sit hulle en hulle kyk hoe hulle haar gesny, nou kan die man nie lekker dink nie, en hy kan nie lekker concentreer nie. So, die beginsel wat ons daar uit moet trek is, moenie ander mense se aandag aftrek in die kerk nie. So, in vandagse kultuur, daar kom 'n dame aan met hierdie massiewe hoed aan, waar vier mense daai kan, nie eens kan sien wat aangaan nie, it's like a fruitball salad on her head, okay,
En wat sal die beginsel wees? Moet nie ander mense steer in die kerk nie. So wat moet sy doen? Sy moet die hoed afhaal. Een bewys in die Bybel dat kultuur, of dinge in die Bybel is kultuur spesifiek. Ok, is Exodus 3:5, waar die Heere vir Moses sê, haal af jou skoene, want in sy kultuur, dan weet hy, dit is een plek van heiligheid. Maar in die weste, ons haal nie ons skoene af vir die kerk nie, want dit is nie wat ons kultuur doen nie. So ons het nodig om hulle kultuur te verstaan, sodat ons die beginsel kan oordra tot in die toekoms. En dan sê dit hierso in die middel, hier lees Johannes 2:15-17, wat bedoel Johannes wanneer hy verklaar dat ons nie die dinge van die wereld moet lief hê nie? Hoe kan ons in die wereld leef en toch nie die wereldse gesindheid hê nie? So hierdie vers praat van liefde in die wereld, maar ons moet die wil van God doen. Dinge van die wereld het nie iets met kultuur te doen nie, maar met morele, ok, dalk. Morele beginsel is eindelijk boe kultuur, of ons moet morele beginsel toepas boe kultuur, want daar is dinge wat nie moreel is in die kultuur nie. Dalk het ek my effens daar weer spreek. En die laaste vraag op dinsdag sê, wat de facette van jou kultuur stem nie met die Bybelse geloofs soortuiging oor jy nie, wat toch meer belangrik is? Hoe kan ons dit vaststaan teen daardie facette wat ons geloofsoortuiging wil vernietig? Nou, in Suid-Afrikaanse kultuur, ons het een baie westelike kultuur, en as vooral mansmense en ook vrouwmense wil hulle maagd, as ek het so kan sê, verloor. Hulle wil nie meer maagd wees nie, hulle wil hulle virginity verloor. Okay? In Asië is dit 'n groot voorreg om nog maagd te wees. Okay? Wel, dit was in 2012, wanneer ek daar was. So, ons het net nodig om daar oor te dink. Om baie vinnig in woensdag in te spring, en ek wil net kortliks hierso praat. Die vraag hierbo sê, lees 2 Korintiërs 10, Spreuke 1:7 en Spreuke 9:10, waarom is gehoorsaamheid aan Christus in ons gedagtes so belangrik? Waarom is die vrees van die Here die beginsel van kennis? En die Afrikaans sê dit so mooi, wat nie in die Engels uitkom nie, dit sê die vrees van die Here is die beginsel van kennis. En dit is 'n beginsel, dit is nie, jy moet bang wees vir die Here nie, maar dit is 'n beginsel, dan gaan jou brein reg werk, en jy gaan reg dinge toepas in jou lewe. Nou dit sê, hierso van maar af, sê dit maar, teen die einde van die eeuw, van verligting, in die 18de eeuw, het die menslike rede, vooral in die westerse beskawing, een nieuwe dominante rol begin vervul, wat ons denkvermoe en korrekte gevolgtrekkings onder groot druk geplaas het. Okay? Hierdie beperk ons tot wetenskap en tot rationalisme, wat onredelik is. Ons kan nie alles verstaan in die Bybel nie. Die Bybel, die Here het vir ons een Bybel gegeef wat om en by 1.5 megabytes van data is. Okay? Hy kon nie alles aan ons verduidelik nie, dit sal tot duisende boeke gewees het. So, ons het een oude bybelkie van 1.5 megabytes, wat ons sukkel om te verstaan. So die Here het kennis beperk, there is a ceiling on knowledge, en ons kan nie bo dit gaan nie, ons swem net hier rond in wat ons het. Die vraag op die einde van die dag sê,
Eeuwe gelede het die Amerikaanse president Thomas Jefferson sy eie vertolking van die Nieuwe Testament gemaak deur enigiets te verwerp wat volgens die siening buiten die rede was. Weg was al die wonderwerke van Jesus en ook sy opstanding. Wat leer dit ons oor die beperking van menslike rede om waarheid te kan begryp? En ek dink ek het reeds beantwoord dat mense kennis het 'n beperking en ons gaan op die Here moet vertrou wat hy vir ons gegee het, dat het genoeg is vir nou en mense kennis is beperk en die Here het genoeg vir ons gegee. Rian, donderdag, dankie leraar. Ja, ons kom nou by die Bybel self, ons het nou na die verskillende aspekte gekyk, wedervaring, rationalisme en kultuur. Nou kom ons by die Bybel en ek wil graag ons lees wat sê hulle hier in die lesstudie spesifiek oor die gedeelte. Hulle sê die Heilige Gees wat die inhoud van die Bybel aan mense geopenbaar en geïnspireer het, sal ons nooit op 'n dwaalspoor of teen Godse woord lei nie. Vir Seventydag Adventiste bekleed die Bybel 'n hoër gesag as die mense tradisies, hulle wedervaringe, rationalisme of kultuur. Die Bybel is die norm waarby alle ander dinge getoets moet word. En dis nie net die Adventiste wat so glo nie. Die hervormers het ook so geglo. Dis waar die woorde sola scriptura vandaan kom, wat deur Martin Luther en daai manne gebruik is. Vir hulle was die Bybel die hoogste gesag. En is deur die Bybel wat die hervormers agtergekom het van die misleiding wat in die ander kerk, wat in die Romeinse kerk is, die moeder van die hoere, en dis deur die Bybel, dat hulle op die regte pad gekom het, en wat die hervorming gelei het, en dat hulle teruggekeer het. Dan sê hulle, ons moet lees Johannes 5 vanaf vers 46 en 47, en Johannes 7 vers 38, dan vraag hulle, wat sê Jesus Christus, is die hoogste bron van wat geraadpleeg kan word, om geestelike vrae te beantwoord, en hoe bevestig die Bybel dat Jesus die ware Messias is? Nou, as ons net goed gaan lees, Johannes 5 vanaf vers 46 sê, maar as jylle Moses geglo het, sou jylle my glo, want hy het van my geskrywe, en as jylle sy geskrifte nie glo nie, hoe sal jylle my woorde glo? Onthou net, hier praat hulle van die Oud Testament, soos dat ons nou die Oud Testament ken, en dan nou spesifiek seker meer die eerste 5 boeke wat Moses geskryf het. En al die boeke het verwys na Jesus Christus. Hy is die lam wat geoffer is. Hy is die verlossingsplan. Hy is die beloofde saad van die vrou wat in die tuin van Eden al voorspel is. En en dis wat Moses hier sê, as julle daai woord nie eens glo nie, hoe gaan julle my woorde glo? So self Jesus het die Bybel gegee as die hoogste gesag. Ons gaan kyk net na Johannes 7 vanaf vers 38, wat sy sê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. So Jesus het self die skrif aangehaal, die skrif gebruik, as die gesag waar volgens hy gepraat het. En ons weet hoeveel profesie van Jesus is daar in die Bybel gegee. En dis 'n onberekenbare getal, wat hulle sê as net 8 profesie van hy wat gegee is oor die Messias vervul sal word, dan is die kanse daarop, laat dit op een spesifieke persoon sal plaasvind, eintlik so, hoe kan ons sê, buite perke onmoontlik, en wat nog te sê van, ek dink as oor die 365 of selfs meer profesie net oor Jesus, Messiaanse profesie, en allemaal van hulle is bewaarheid geword, nie net 8 nie. So die Bybel het ons definitief 'n versekering gegee, dat Jesus is die ware Messias. Die Bybel is ons enigste bron, want ons kan gaan, om ons te lei op die regte pad, en dis hoekom God vir ons die woord gegee, dis eintlik 'n brief aan sy kinders, waarin hy sê, wandel hier volgens, en julle sal op die regte weer bly. Die Bybel is ons enigste geestelike beskerm. Dit is 'n betroubare norm vir alle geloofsoortuigings en die toepassing daarvan. Hulle sê hierso dat sommige mense beweer hulle het 'n spesiale boodskap ontvang
van die Heilige Gees. En daarom doen hulle sekere dinge. Maar as jy die dinge kyk wat hulle doen, dan sit in stryd met die Bybel. Nou, hoe kan die Gees wat die Bybel geïnspireer het, jou dinge laat doen wat in stryd is met dit wat God se woord sê, so dit, dat my ding daar is 'n ander gees dalk wat besig is met jou te werk, en dis hoekom ons alles aan die woord van God moet toets, aan die Bybel. As jy voel jy het inspirasie gaan gekry deur die Heilige Gees, toets dit aan die woord, want die woord sê self, as hy nie volgens spreek volgens die wet en profete nie, dan is daar nie daar geraad in hom, dan is daar nie lig in hom nie. Hulle sê, deur die skrif praat die Heilige Gees tot die verstand, en hy lê die waarheid op die hart, so stel hy dwaalleer aan die kaak, en verban hy dit uit die siel. Dit is deur die gees van die waarheid, wat deur die woord van God werk, dat Christus sy uitverkorenes aan homself onderwerp. Dit is nie ons taak om die skrif te oordeel nie. Die woord van God het eerder die reg en die gesag om ons en ons denke te oordeel. Dit is immers die geskrewe woord van God. Dis hoekom ons die woord moet vat, en as iemand by jou kom en sê, ja, jy weet, dit is nie meer van toepassing op ons nie, dit is vir 'n ander era geskryf, mense wees dadelik op jou hoede, mense vir jou sê, ja, ons kan nie glo in die opstanding nie, jy weet, dit is 'n geestelike ding, die woord sê, God het opgestaan, Jesus het opgestaan, dan het hy opgestaan, so as mense met daai stories by jou kom, dan is daar nie dag geraad in hulle nie, want dan praat hulle nie volgens die woord nie. En ons moet glo soos 'n kind, dis wat die Bybel ons leer. Ons moet glo soos 'n kind, dis die woord van God, as hy iets sê, moet ons daar volgens waarin. Vra hulle hieronder, waarom is die Bybel 'n veilige gids as persoonlike indrukke om geestelike vrae te beantwoord? Wat is die gevolg wanneer ons nie die Bybel as die standaard gebruik om alle leerlinge en selfs ons eie geestelike ondervinding te toets nie? Indien persoonlike verklarings die finale gevolgtrekking sou wees om geestelike vrae te beantwoord, waarom sou dit tot niks anders as chaos en dwaling lei nie? Mense, ek dink die antwoorde is ooglopend. Hoekom is daar 30.000 plus kerke in die wêreld? Verskillende denominasies, ek praat nie van verskillende kerkgebouwtjies nie. 30.000, want is omdat die mense nie by die woord van God bly wat die woord sê nie. Dis omdat elkeen sy eie interpretasie maak en dink, nee, dis eintlik wat die woord hier bedoel. Dis eintlik wat die woord hier sê. Is ons afwyk van die woord van God af. Dis hoekom oor die 30.000 verskillende denominasies is. Dis hoekom daar so baie mense is wat mislei is. Want die woord sny diep en hy sny seer. En is nie altyd lekker om op jou vingers getik te word nie. So dan verdraai ons maar eerder die woord van God, sodat die dinge vir ons lekker kan wees, dat ons kan aangaan met die leefwyse wat ons wil geniet. En dis nie hoe dit werk nie. Die woord is God se woord en ons kan hom nie verander nie. Ons moet hom vat soos hy is, die slegte en die goeie. En ons moet hom met daai een wandel. Goed, dit bring ons dan by Vrydag. Hier is 'n aanhaling wat hier so gevra word vir verdere studie. Wat ons moet gaan lees, onder andere die Groot Stryd bladsy 9. Die van julle wat nie lesboekie het nie, ek los 'n skakel hier onder by die beskrywing. Gaan klik gerus daarop en in PDF vorm gaan u die lesie kan bekom. Daar is ook 'n audio van die lesie, maar dit is in Engels. Baie goed gelees. En ek wil julle ook vra asseblief om te registreer. Druk die subscribe knoppie en duims op knoppie en los ons kommentaar op hierdie vraag wat hierso nou gevra word, dat ons kan saamgesels. Hierso is 5 vrae vandag by Vrydag. Gewoonlik is dit nie so baie nie. En kom ons kyk gegaan na hierdie vraag. Die vraag 1 is vraag soos volg. Hoekom is dit makliker om die gewoontes van sommige menslike tradities te herhaal as om die wet van God uit te leef? Ja, dis 'n goeie vraag, nie? Ons sal baie maklik eerder die dinge van die wêreld aanhang as die dinge van die Here. En kyk wat sê hulle volgende. Soos byvoorbeeld om die Here onse God met ons hele hart en siel en verstand lief te hê en ons naaste soos onsself. Weet jy van julle nie, maar ek het baie werk nodig en nodig om meer tyd saam met my Here en in sy woord te spandeer sodat ek meer en meer soos Jesus kan word. En ek glo dis die antwoord. Ons verhouding met die Here versterk en what you behold is what you become, reg? Vraag 2, bespreek jou antwoord op Sondag se laaste vraag. In die klas, watter rol moet tradisie in ons kerk speel? Waar sien jy seëninge en uitdagings in geestelike
tradities. Ja, geestelike tradities kan mooi wees. Wanneer ons bijvoorbeeld in die kerk die openingsgebed van die hoofdienst doen, zodra ons klaar gebid het, dan blijven ons op ons knieën in lied 13 van die Adventlofliedere begin. Hoor ons bid die Heer en dan sing ons het psalm aanbiddend. En het is so mooi, maar het is ook maar net een traditie. Daar is nie gedeelte in die Bijbel wat sê dat jy het precies so moet doen nie. Daar is niks verkeerd daarmee nie. Maar het is vir my so mooi en om te besef op daardie tyd, is die rest van my broers in Suid-Afrika, wat in daardie tyd vak is, heel waarschijnlijk saam op my op die knie en dan bid God op diezelfde tyd. Natuurlijk, die ding waar het ingewikkeld kan maak, as een mens nou begin bohaai op skop, as daar iemand is wat dinge nou nie precies doen soos wat ons wil hee hulle moet doen nie, wat hierdie tradities aanbeveel nie. Dis natuurlijk nie altijd goed om teen tradities te skop nie, maar ons moet het ook nou nie een saak van verlossing maak nie. Reg? Kom ons kyk gewoon na vraag 3. Hoe kan ons seker maak dat traditie, maak nie saak hoe goed het mag wees nie, nie die geskrewe woord van God as ons hoogste norm en gesag vervang nie? Natuurlijk, ons het al reeds na daai ene gekyk, by, as ek reg, 'n sondagse gedeelte. Ons tradities moet ondergeskik wees aan die woord van God, soos enig iets anders. Vraag 4. Veronderstel iemand verklaar dat hy of sy 'n droom gehad het, waarin die Here met hom of haar gepraat het en gesê het, dat Sondag die ware rustdag en aanbiddingsdag vir die Nuwe Testamentiese tye is. Hoe sou jy daardie persoon antwoord en wat leer so 'n storie ons oor die wedervaringe, oor hoe wedervaringe altyd met die woord van God getoets moet word? En dit is so waar. En ons kyk wat het gebeur in die kerke vandag, die traditie van sondag onderhouding, dat sondag nou die nieuwe Christen Sabbat is, wat glad nie bybels is nie. Daar is geen vers in die bybel, wat sê dat die eerste dag nou vervang is, die sewende dag vervang is met die eerste dag. Want die gebod sê toch duidelik, die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Nie die vijfde dag, die vierde dag, die derde dag, die tweede dag, en nie die eerste dag nie, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. En al wat die mens kan doen, is om iemand te wys na wat die woord van God sê. Maar natuurlijk bidend, en met baie liefde, en baie geduld. Want die Here het geduld met elkeen van ons, ek weet, hy het baie geduld met my, hy moet baie geduld uitoefen met my. So ons moet ook geduldig wees met ons broers en susters. Amen. Vraag 5. Bespreek die kultuur waarin jou kerk betrokke is. Hoe werk hierdie kultuur in op jou geloofsoortuiging? Watter voorbeelde kan ons in die geskiedenis vind, waar kultuur die handelinge van die kerklede grootliks beïnvloed het, en wat ons nou as negatief waarneem? Watter lesse kan ons daaruit leer, sodat ons nie soortgelyke foute maak nie? Ja, soos byvoorbeeld die sondagonderhouding, wat ons nou net van gepraat het, kleindoop, wat een traditie was van heidense gebruik, wat in die kerk ingekom het, vandag is een traditie in die Christenkerk, heidense gebruike. Die viering van 25 December as die geboortedag van Jesus, wat die so is nie. Die paasfeest met die hasie, dat is om steeds Christene, wat eiergies wegsteek, en dit is eindelijk een groot, eindelijk een lelike heidense dag, baie tradities wat ons christelike levens ingesypel het. Maar dan, so bietjie gesels oor tradities, ek het met iemand so klein bietjie van 'n verskil gehad, en het is gesond, ons hoef nie altyd met mekaar saam te stem nie, as dit so was, as ons nooit geleer het nie, maar in elk geval, en die persoon het nie gehou van das nie, en die persoon het gesê, man, hierdie is net traditie, en ek gaan nie my Here aanbid met hierdie traditie nie, en ek is nie 'n vrou nie, ek gaan nie 'n hangertjie dra nie, en ek respecteer dit, maar ek het toe vir die persoon probeer verduidelik, dat as hy dit sê, maak hy ander mense seer, toe vraag vir hom, as jy nou in een van die Asie se lande is, waar die manne rokke aantrek, en het is 'n toon van respect en aanbidding, om so aan te trek, hoe gaan jy aantrek, of gaan jy vir hulle sê, ek is nie vrou, ek trek jy rok aan nie, jy gaan hulle mos in die gezicht vat, jy gaan hulle verloor, jy gaan hulle nie wen nie. En so moet ons versigtig wees,
dat ons nie rebels is teen soos bijvoorbeeld om 'n das te dra nie. Dis 'n toon van respek. En as jy daar teen rebelleer, dan maak jy daai persoon wat die respek wil toon aan die Here en aan binding van die Here, sy hartsdiepte toning van respek is basis asof jy daarop trap. En jy gaan daai persoon verloor. Jy gaan hom baie beslis nie wen nie. Soos Paulus gesê het, ek sal eerder 'n ding heeltemal los as het gemaak dat ek my broer verloor of dat ek my broer enige skade berokken. En mag ons ook daai beginsel hê wanneer kom by tradisie albei kante toe. Baie dankie dat julle saam met ons ingeloer het en saam met ons hierdie lesie bespreek het. Asseblief los julle kommentaar daaronder en tot volgende week, godsryke seën.